Hi guys, welcome to another episode of Tackle Talk Show, where we encourage a culture of recognition. Guys, we just want to give some special shout out to all of you that has been sending us messages, liking our pages, liking our videos. We've had some phenomenal feedback and we can't do this without you guys. And yeah, as we can't do it without you guys, we also can't do it without our co-presenter, Aini Robertson. Aini, how's it? Lekker, Alberic, man. No, fantastic feedback on the last show. En ja, this week's show, you know, so much different. Ik ga het genieten, want it's in my mother tongue. Ons praat Afrikaans vandaag. So ja, yeah, fantastisch, super excited. Ons het een fantastische gast op ons show vandaag. A well-known and renowned actor, Mr. Elton Landro on our show. Elton, welcome. Thank you guys. Dank je, André. Dank je, Alberic. So Elton has got, you know, a resume. He's played in theater. He's played in the Tally Peterson production, Cat and the Kings, also in Aaron's Play. So today, really, guys, what an honor and a privilege to have the boykie from the Noordkaap on Tackle Talk Show. absolutely brilliant to have you, Elton. First and foremost, Elton, jy natuurlijk... Oudie van die platteland, ja. I say. Alipad van die Noordkaap, sê gou vir my... Hoe het die mense van die Noordkaap rol gespeel in jou loopbaan? Ja, eindig daar was nogal baie moments in my lewe gewees in theater en in TV nou oor die afgelope paar jare waar ek baie van die Afrikaanse rolle gevertolk het. En ons het een show gedoen saam met Janice Honeyman in Fatma by die Baxter Theater, hele paar jare gelede, en het was eindelijk die eerste opportunity wat ek gekry het, om nou so half een plaasjapie te speel. En iets het maar net in my geklik oor die feit dat, omdat Namakolandse accent so een bietjie van die muziek op homself had, moet ons gaps kry, waar ek die muziek kan probeer insleep en insqueeze as ek kan. So, diezelfde method het ek amper half gebruik toe ek bezig was met Sarah se geheim, ook as Koos, die plaaswerker. So, elke keer as ek hierdie plaas karakters moet speel, of hierdie Afrikaanse plaasouwens, dan voel het so 'n bietjie, nee man, hierso kan ek nou die ding claim. Because my accent, weet ek, is iets wat die mense sal geniet, as iets anders as net die Kaapse accente, so kom ek poes die ding. En dan gebeur het net so dat ek alles vat van my oppasse daar en my groot raak daar en al die, en die mense wat ek moet nou maar in my leven ken en ek probeer die envelop poes, soveel as moontlik. Hier en daar doen ek moes nou een hele ander show waar ek nou baie moet ra ra ra, maar by die Afrikaanse goed is het na Makolans. Nee, dis great, man. Dis awesome, Elton. En die verhale wat jy van praat, die stories wat jy, you know, wat jy groot geraak het waar het jou story begin in Makolans? Jou groot word en alles dat, waar het alles begin vir jou? Dat sê, Alberic, ek is eindelijk gebore in Makolans, maar toe ek nou groot geraak in Namibia. So ons het hele klompe jare in ons eers gegaan na Bouwelon, toe wat nou na by die Oranje Rivier is, op die Oranje Rivier bode. En dit is omtrent so 30-40 minute van die Namibiaanse bode af. Oor die jare toe ek nou, sal ek maar sê, toe ek hoërskool toe moet gaan, toe kry ons nou, my pa kry toe een pos in Oranjemond. En met die eerste jaar wat ek in Oranjemond groot geraak het, toe gebeur het net so dat ek nou standaard 6 moet weer terugkom in Suid-Afrika toe. Want ons het net een keuse gehad van either Namibia toe Windhoek toe, of Springbok of die Kaap. En toe sit my ouers maar nou, hulle is een koppel op Namakolan. En dis toe nou, omdat hulle nou bietjie bang was vir die Kaap, en hulle weet hulle se seun is nou nie van die Kaap, so hulle wil hom so help te kyk, en jy moet hulle ons nou beskerm. So as hy kan na by die nes wees, soveel as moontlik, dan is het eindelijk in hulle se guns. En toe gebeur het maar nou net so, dat ons roots is van een baby, ons roots is van familie, wat ons in Okipa. En met hierdie het ek toe my hoërskool loopbaan hier so klaargemaak in Bersig, en na Bersig, toe gaan ek mos nou Kaap toe om te loop studeer.
En dat is waar ik toen in het theaterbedrijf ingekom het. Correct. En vandaar dat ik maar nou net die hele tijd, als amper zo, alsof na Makolan toe later net my buis geraak het, wat ik nou my huis noem. Ons het toe teruggetrek in 2001, toe kom ons nou weer terug na Makolan toe, so ons is nou tot vandag, as ons nou nog hier gebaseer. Great, man. Ja, ten, ek is so groot fan, he. ek het jou loopbaan gevolg, daar wat dinge begin het vir jou en hoe jy gegroei het. Jy het gespeel in theater, nou te sien op televisie. Hoe verskil die twee industrieën met mekaar? Ja, dit was nogal een beetje van een aanpassing. Het is amper so asof jy dink as jy nou theater doen, dan is het nou sommer net een ding van jy loop stap in die TV-wereld in. So, eindelijk op die einde van die dag toe ek gerealiseer, nee, maar dit is soos die mense gesê, dat daar is een beetje van een ander techniek. Want het voel so, soos hulle ook vir jou leer, sê hulle baie vir jou, dat die theaterwereld is so een beetje opgeblaas. So alles wat jy doen op die stage is een beetje more larger than life. En die TV-werk is amper so een beetje lesser than life. So alles wat jy doen op die TV is baie intiem. Die camera is op jou gezicht gericht. Die camera vang elke oog oomblik op. Elke gevoel in jou oë, elke gevoel op jou lippe wat jy praat of al die. So dit is redelijk intiem. Waar jy nou weer in die theaterwereld, sal ek nou maar sê, jy is meer van een showman. Want as jy iets doen, dan is dit net so'n bietjie groter as wat jy dit gewoonlik op die straat sou doen. En wanneer jy TV doen, dan is dit net so'n bietjie kleiner as wat jy dit gewoonlik sou doen. Oh, dit is baie interessant. Elton, kan jy so'n bietjie meer vertel oor wat jy tans mee besig is? Ja, ek het... Ons het nou so een paar, seker so was het nou 2-3 jaar gelede toe collaborate ek nou saam met Vito op een music video, Vlei Dit Af, wat hy toe geskiet het hier so in die Makland, en dit was net op die stadium gewees wat ek so een bietjie tussen werk was, want ek is mos vryskit werk wat ek nou doen, die theater en TV werk, so elke keer as ek in die Kaap een contract klaargemaak het, dan kom ek huis toe. En toe is het nou net so dat die tijdsberekening so uitgewerk het, dat Vito my toe approach, om nou hierdie muziekvideo saam met hom te doen. En toe gebeur het nou so, dat die ding het nou so een beetje opgetel, in die Makland, die mense het baie gekyk, nou nie sal ek sê commercieel suksesvol nie, maar daarmee lees net so in termen van, daar is bekentenis uit, gemaakt met hierdie characters, wat ons toe nou speel, en die, dier die muziek wat ek nou toe saam met Vito doen. Toe kom het nou net so dat ons het nou later was ons gesê dat miskien moet ons nog meer van dit doen, want die mense het nogal groot aanhef gekry met die characters wat ons toespeel in die video's. En dit was eintlik NFM, Bruneelt, wat ons toe geapproach het en gesê het, hoekom dink julle nie weer aan by mekaar kom? Ek toe sê ek vir hom, nee, maar Vito het my alweer gekontak. So ons is alweer in die proces om probeer... thema gerichte projekte te doen in termen van COVID en in termen van joblessness en misschien dan ook so een beetje die socio-economische issues een beetje te takel in termen van violence en domestic violence en al die. Maar dat kan ons nou nie in één project doen nie. Dat is nou iets wat ek, sal ek maar sê, iets wat ons nou in een paar projekte moet aflees. So ons het langtermijnplanne met die goed. Dit is fantastisch, man. Ek is opgewonde. Ek het in die inleiding, het ek ietsie weggegee oor een paar van jou producties. As ek die hele lys moes lees, so ek die luisteraar as ek een verhaal vir moes bezig hou, want jy het een lang lys van producties wat jy gespeel het. Yes. Jou betrokkenheid by die Tally Peterson productie Cat and the Kings, hoe het dit jou loopbaan gevorm as een fondasie? Ja, dit het nogal een groot impact gehad. Toe ek nou op die theaterschool was, Waterfront Theater School, toe was het nou amper so, alles is so erg Engels en baie Anglo gerig. So, wanneer ons examens gedoen het en al ons lesse was in Engels, dit was een verskriklike groot aanpassing, want vir my wat van een Makoland is, groot geraak Afrikaans, toe ek nou op die school kom, toe is het so asof ek pas nie daar in nie, want die accent is alles rah-rah.
En dit is een hele ander wereld voor mij, iets wat ik nog nooit aan gedink het ek sal doen nie. So by so dat ek eindelijk maar die bezigheid wil opgegeven het. Maar toe sê my ouers mos maar nou, nee, ek moet maar nou bly, want daar is nog geld in bol, van hulle het nou mos, ek moet daarom nou die ding nie halfpad vat, ek moet het klaarmaak. En eventually toe ek nou begin bekend raak met die setup, en al my lesse was toe in Engels, en dit het my baie goed gebaat. Tot die dag toe David Kramer nou by die college kom instap. Toe wil ek mos nou vir hulle audities doen, en dit is net Shakespeare voor, en Shakespeare en Hamlet goed achter, dat die manne later vir my gesê het, broertjie, ons is bezig is om met die District 6 nummer, ne? Sy sal met District 6 iets, so, sy kan nie eens kom met Anglo, rah, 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 en yes, en I am goed. Toe sê ek, okay, right, miskien is dit een ander school wat ek nou met gewoond raak. En toe was het net so, toe ek nou saam met Imo, Adams, hulle Imo, en Lubman hulle involved raak, en met Alistair, Isabel hulle, toe sien ek net die mindset is nog een bietjie anders. En die feit dat ek so lang jare ook nou toe maar in die Kaap geblei het, toe raak ek nou weer, is amper so asof art imitates life en life imitates art. Dit wat ek toe nou speel, raak ek later gewoond aan die mense wat daar so in Kaap sit, is van District 6 en deel met musicals wat oor District 6 gaan. So dit was twee different skole wat ek nou geleer het. Engelse school, die Anglo, en dan was nou die Cape Coloured school, die kan met David Kramer hulle. En soms is het so een beetje moeilijk om samen met die mensen te communiceren, want je weet nie, moet ik nou mijn accent een beetje naar Makkoland plaas, of ga ik hem nou Capey plaas? Ja. Nee, dat draak confusing. Fantastic, man. Go with the flow, zoals ze zeggen. Go with the flow, yes. Je moet zo een beetje mensen, zielkunde ook kan leren weer. En lees, dat jy daarom ook net weet waar jy kan aanpas, jy weet, as jy in so'n situasie kom. Nee, jy het hem al verstaan, en dit is so interessant van natuurlijk van acteur wees, en die feit dat jy met jou rolle, you know, soos in Engels sê, distinguish between the character and the person, et cetera, en dit bring me nou na die volgende vraag toe. Jy speel nou in die welbekende reeks Arendsvlei. Jou rol in Arendsvlei, hoe baie verskil Elton Landrieu van Steve Motlike af? As die mense my so praat, jy weet hulle, stop my ons maar vir foto's hier so in die dorp en by die winkels en so. Ek sê vir hulle, ek is verskriklik jaloers op Steve. Steve is cooler as ek, hy trek beter aan as ek. Hy is a tough guy, en hy is a charmer, al die goed wat ek hier is, so dat het is nogal een groot aanpassing, om so een beetje aan te pas by die rol van Steve, maar is, omdat jy mis nou weet, hy speel een beetje van een cool ou, is nogal een lekker, sal ek sê, een lekker aanpassing, want het is so een beetje out of the box, maar somtijds dan hou ek ook van Steve, want hy is een beetje te kwaai, en hy hou hem ook te kwaai, dan raak ek so een beetje vies vir ou Steve, en hy hou net die ou. Ja. Nee, fantastisch man. Jy het nou gesê waar dinge begin het vir jou in definitief een lang pad tot en met vandag. As jy kan terugkijk in die industrie, hoe dinge was, en hoe dinge nou is, wat is van die groot veranderinge wat jy ervaar het in die industrie? Ja, die, is amper so asof jy voel die setup van theater en van TV het eindelijk maar oor die jare die selfde geblei, maar net groter geraak. Dis daarom nou nie so groot, sal ek sê, a different change van environment nie, is mis nou maar net, dat ons is nou meer in die age waar technology en al die goed nou een beetje meer oorvat. So daar het een groot shift gebeur in termen van viewership en die methodes hoe mense nou kan geëxpose raak aan TV-werk en dalk even aan theaterwerk. Wat ons nou sal sê, jy kry vir Showmax wat nou oor die jare gebeur het, jy kry vir Netflix wat oor die jare gebeur het. So die competitie het nou eindelijk maar net groter geraak. Maar die mediums omself
is eigenlijk maar nog diezelfde. Die andere ding wat eigenlijk ook een groot impact gemaakt heeft, is dat mensen zijn stories het ook een beetje, amper sal ek sê, het ook een beetje geëvolved. Ons onthou daar was een tijd geweest waar ons baie van die oude Afrikaanse stories gepraat het. Je weet, als je die stories op die TV sien, dan kan je hulle net klassificeren in een box. Maar die methode om zelf het weer oor die jare sterker geraak, waar jy nou Suidooster raad, jy het nou al die Sarah's geheimele, jy het nou vir Arends play hulle, en dan het jy al die andere movies van number 7, 37, jy het van, noem my Scully, so in die opzicht het ons nogal groot gegroei. Hopelijk gaat het nog groter ook raak, dat die industrie nie so taf is nie. You know, yeah. Want allemaal denk ons wordt allemaal geclassificeerd onder een Hollywood limelight. En ongelukkig is ons in de derde wereld waar ons eerste wereld goed poes. Maar dat betekent niet, jij krijgt eerste wereld benefits niet. Ja, ja. Nee, dat is interessant, Elton. En yeah. Natuurlijk was nou een leven, zoals ze zeggen, de new normal. Hoe het COVID-19 jou werk in die bedrijf beïnvloed? Ja, nogal verschrikkelijk. Omdat ons het nou Arends Play gedoen, wat gecontract was, tot en met, ek het nou klaargemaakt, februari, maart. Toen is daar eindelijk, als gevolg van die lockdown, toen is daar eindelijk nog zo'n week of twee, wat ek nou nog moet die contract klaarmaak, wat hulle toe afgewacht het. Maar op die einde van die dag kom het daarop te neer dat as jy as vry skit klaar is met een contract, dan sal jy nie sommer so vinnig weer een ander contract kry nie. Jy moet so half een beetje wacht vir die next contract. En dis a journey wat ek nou al so oor die 22 jaar in die bedrijf geervaar het. In termen van COVID is het amper nou so asof jy nou diezelfde bracket word jy nou geklas. As enige ander mens wat nou hulle sy werk verloor het, enige ander professie wat nou ook moet in lockdown gekom het, en mense wat afgeleer raak, en mense wat nie kan werk toe gaan nie, so daar is socio-ekonomiese probleme wat die mense hulle self bevind, maar ons wat nou celebrities is, kry ons self in die selfde situasies. Ek het nou bijvoorbeeld, het ek werk gehad wat opgeleid is tot en met maart volgende jaar, en toen die lockdown gebeurt, dat is nou meestal theaterwerk. Toen wordt al die contracten worden doorgemaakt. So ons moet nou kyk, as die theaters weer opmaak, dan kan hulle nie sommer weer opmaak met een groot show nie. Want dan betekent het, hulle moet groot show salarisse dan meer betalen. Hulle moet nou eerst weer klein begin. En hoe hulle dit gaan recht kry, weet ek nie, Albert. Maar Ons moet eindelijk maar positief wees oor die ding. Dit is een tough industry, maar as jy nie jouself bezig hou nie, dan kan jy nogal in een beetje van een depressie beland. Want jy vraag jouself af, hoe doen die ander mense dit? Hoe doen die mense dit wat nou groot geraak het? En jy realise, nee, dis mense wat graaf. Hulle wacht net vir die next call, omdat hulle net kan act nie. Daar is nog so ander baie goed wat jy eindelijk moet explore en meer creatief moet jy eindelijk met jou industrie raak, want dit is die Hollywood. En even as jy nou sê, nee, ek probeer Hollywood style doen, jy gaan Hollywood doen, dan hoor jy, nee, die actors wat so famous is, hulle skryf, hulle is nog op theater, hulle is bezig om instruments te leer, hulle is bezig om scripts te skryf vir TV, theater, bla, wat, you name it. Maar hulle is die creativiteit bly bezig. So dit is eindelijk maar seker iets wat ons moet aan vasthou en iets wat ons ook kan wegvat huis toe, you know. Ja, en ons bly ons maar positief en ons sien die blinkkant. Jy het ons nou so 'n smaakie gegee van die industrie. Ons allemaal wil 'n bekende TV persoonlikheid wees. Ons allemaal wil op Arends Play speel. Ons allemaal wil staan vir 'n kiekie met fans. Ja. Vertel vir ons bietjie wat dit vers in die industrie. Like so Steve. Allemaal wat cool ek so Steve. Vertel vir ons een bykie meer, wat het verg om sukses te behaal in die industrie met sy uitdagings? Ja, kijk Heinrich, ek het toe later op een stadium gekom, ok, right, mens leer ons maar soos jy groot raak. Die groot lesse van hoe die lewe eindelijk werk. Nou, as jy nou begin met jou theaterwerk, en al die dan
aanvaar jy die feit dat jy is 'n beginner. Kom ek sal ek maar nou sê ek was maar baie gelukkig geweest om Cat and the Kings te doen, want David Kramer het toe actors gekom kom soek by die college. Maar toe Cat and the Kings eindig, soos het amper so asof ek nou onder moet begin. Ons was besig vir 3-4 jaar met Cat and the Kings. Baie plekke getravel, Hollywood toe, Las Vegas toe ook al gegaan, vir so 2 week workshop en a showcasing, wat hulle dit noem. Maar dan is ons Europe gedoen, en ons is Germany, en Holland, en Vienna, Oostenrijk toe gewees, ons was 1 keer België toe gewees, maar toe al die goed klaar is, toe die contract eindig, toe is het asof jy nou vir jouself bevind, nee, maar jy moet nou begin waar, jy moes begin 3-4 jaar gelede. Jy moet nou kiddie shows loop doen, jy moet nou in 'n aapsoet loop klim, en daar is een aapetje op die boom loop sit, want die is een kiddie show by die Baxter, en dan begin dink jy, wat verg dit eintlik in hierdie industrie? En so oor die jare het ek maar geleer, jy moet jou eintlik soos 'n company, moet jy jouself kan bestuur. Dit baat jy wag vir die next call, maar jy slaap baie laat in die dag, of jy is nie produktief deur die week, of deur jou aftyd nie. Jy moet eintlik soos enige mens in die oggend moet opstaan om werk toe te gaan, enige mens moet loop graaf, so moet jy ook eintlik opstaan, en jou curriculum volg, jou plan vir die dag, en dan moet jy so half selfbemagtiging, as ek reg self-empowerment. Self-empowerment, self-bemagtiging is eintlik baie, baie belangrik. Ek het so 'n bietjie van 'n obsessie geraak met boeke, gehad met boeke oor self-empowerment vir Anthony Robbins hulle en Steve Covey hulle, al die soort boeke gelees. Laat jy later by jou obsessie gekom het en gerealiseer, okay, right, dis wat het verg. Het verg 'n sterke karakter, maar dit maak jou nie uniek nie, want almal in enige bedryf moet daai soort kwaliteite amper volg. Soos julle se werk ook, jy weet, julle moet opsin in die oggend, julle moet graaf as julle by die huis kom, daar moet idees elke dag gevoer raak, daar moet meetings gedoen raak, en dis eintlik die goed wat hulle vir ons leer in die theaterwereld. Dis iets wat jy op die pad leer. Awesome. Elton, jy het vroeger gepraat oor Vito en jou werk saam met hom. Hoe belangrik is het vir kunstenaars om, soos hulle in Engels sê, te collaborate? Ja, baie belangrik. Ek het een keer geskryf omtrent so vir 7-8 jaar vir 'n groepie in Oudtshoorn. Nou, ons het elke jaar het ons hierdie cabaret shows opgesit vir die KKNK nou. En daar was altyd 'n gesegde wat ek baie gebruik het in die mens, in hierdie gemeenskapsgroepie nou, dat wanneer ons nou 'n skrip skryf, ek moet nou die skrip skryf vir so 2-3 maande, en dan daarna, dan moet ons nou die skrip loop workshop vir 'n maand, en in 'n maand se tyd moet die fees begin. So dit gebeur altyd so dat jy skryf hierdie skrip vir 3 maande, jy sukkel om die woorde lekker te kry, jy wil dit entertaining maak, en dan wanneer jy dit by hulle bring, skielik sê hulle goedjies hierso, wat vir jou amper jou kreatiwiteit spaak, because why these mense vir die goed gaan sê, en hulle is van Oudtshoorn en Brixton, so hulle se gesegdes en hulle se goedjies wat hulle doen, is baie, baie, sal ek sê, baie kreatief. So dan kom het eindelijk op die punt waar ek vir hulle gesê het, jy weet, is altyd beter om 2 breins te hê as 1. Want nie 1 brein kan 'n goeie skrip skryf nie, maar 2 kan 'n goeie skrip skryf, en 3 breins kan 'n brilliant skrip skryf. So collaboratie is baie important. Op die oomblik wat ek nou saam met Vito besig is dat Vito bring nou sy expertise van musiek en sy expertise van rap, en ek is nou op die oomblik ook besig om so te leer van sound engineering en 'n program gekoop so 1 jaar gelede, wat ek amper soos 'n kursus maar nou myself besig hou hoe om musiek te program. Maar op die einde van die dag nodig die musiek nou lyrics, en dit verg so 'n bietjie engineering. So daai engineering kan ek in myself doen en kyk hoe ver ek kan kom. Maar as ek nou iemand soos Vito miskien kry, of jy collaborate saam met iemand, dan weet jy die product kan miskien net so 'n bietjie meer oomf kry. You know? So as daai oomf wat eintlik kom van collaboration af. En collaboration is belangrik. Daar's soveel meer rondom Elton as net die TV-persoonlikheid.
daar is soveel meer rondom jou as net die persoon wat ons sien in theater. En vir die jong mense daar buite van die Noord-Kaap, reg oor Suid-Afrika, uitdagende tydperke, mense verloor hulle werke, sommige van ons, jy weet, vra ons self, wat hou die dag van môre in? Jou boodskap aan die jeug, aan die jong mense, wat jou volg, wat vir hulle self sê, ek wil een Elton Landrieu wees, of ek wil eendag so buigbaar en flexibel en multi-skilled wees soos Elton. Wat is jou boodskap van inspirasie vir die jong mense daar buitekant? Solank jy glo in iets, solank jy werk aan iets, solank jy 'n visie het en 'n purpose en 'n goal in die lewe, en solank jy net daai nastrewe, dit hoef nie net een rigting te wees, daar sal baie lesse op daai pad kom na 'n sekere visie toe. So dis amper soos ek maar nou sê, 'n groot vision wat nou opgemaak raak deur baie klein visies en klein goedjies wat jy kan doen. So ek sal sê vir die jong span, kom het maar daarop te neer dat ons kan enige iets bereik wat ons wil. Ons moet net sterk genoeg keuses maak wat ons wil hê, because why, ons het net een lewe. En het baat nie, jy dabble met jou beroep nie, jy dabble met jou lewe. Kom ek try die nie, die passie vir my nie. Kom ek try die nie, die passie vir my nie. As jy jou kom kry, dis jy 40, 50. Dat jy die hele tyd net gedabble in goed en eindelijk niks gebereik nie. So wanneer jy iets vasvat, vat hem heel hartig vol, vat hem met al die passie vol, want die lesse sal vir jou sê in 2-3 jaar, nee, ek gaan me nou iets anders raak. Maar as jy dit nou net so met die houker gevat het amper, dan is het so sin, jy het nog nie die ding vol uitge-explore nie, eindelijk, ja. Brilliant. Wow, Elton, van onze kant af is een voorreg, ons waardeer jou tyd, is een voorreg om nou jou idees te luister en natuurlijk jou visie. Julle weet wie dit is. Ook okay, van die platteland. So, ja, dis nou maskerkie wat ek by Vito gekry het. Vito is bezig om hierdie maskers te verkoop in die winkels hier so in die Makolan. En ek dink is baie admirable, because well, hy is bezig om sy eie entrepreneurship ook een bietjie te push. So, ga maar uit, Elberik en Andrik, as julle weer so is, julle weet wie dit is. En dit soos ons sê, ons admire dit, you know, jy moet kan evolve, en soos jy oor Vito gepraat het, Vito is een kunstenaar, maar hy doen ook baie ander goed. En sê met jou, ek bedoel, soos jy nou sê, jy dabble nou in sound engineering, dit is fantastisch om te hoor. Yeah. So ja, kyk, ons is bevoorreg om jou te gehad op die show, ons waardeer jou gedagtes en jou idees, en dankie vir jou tyd, man. Waardeer het hy nie. Dankie, Elton. Wat kan ons meer sê? Maar wat een fantastische onderhoud, gemakkelijke onderhoud, wijse woorde van een ou wat die industrie ken, en absoluut voorreg om vir Elton op die show te heen. Sy passie vir wat hy doen, sy omgee, en net om te deel met ons, jy weet, te deel met ons kykers. Elton, ek wens vir jou alles van die beste toe. Bly die verskil in Namakoland in die Noord-Kaap, waar jong mense vir jou kan sê, dit is ons eie. Dit is ons product op die televisie, ons is trots, ons kyk op, ons wil soos Elton wees. Mag het net goed gaan met jou, en mag alles wat jy aanpak, een groot, groot sukses wees. So baie, baie dankie vir jou tyd. Dankie, Hendrik, man. Dankie, Elberik. En ek sien uit om julle te kry, die kind as julle weer hier so kom visit, man. Met een man te skit. Of elbow. Wow. Guys, what an episode. The legend Elton Landrieu. On our show, please comment on the show at TackleChat on YouTube, Facebook and Twitter. So guys, playing out this episode with the collaboration of Vito Hein and Mr. Elton Landrieu. Check this out. Soms raak een man na 24, soms krijg jy stress by die werk van jou baza. Soms trip een man door bietjie data, hierdie kan stress die weeskap oor water. Die kan trip een meisie elke dag, omdat sy een bietjie vetter is as wat sy was.
That's my sis wat die in zit zit om de uurtwee. By the way, de girl fit is niet wel sexy. Niet wel sexy, laat dikke jou wees. Kom eens aan, laat dikke jou wees. Op die oomlik trip haar aan, die in allemaal zijn huis. Op een regular base, van ik in de sleep bij die huis. Lijkt mij aan wat hoek is bereik, is die beter op reis. Van die economie vaart, ja. En die geld is diep zwaar, ja. En de brood is vier man, ja. En nu haar in die man, ja. Wat zei jij daar, ja. Nog veer van twee daar, ja. Niks in die huiskast, ja. En nu haar in die man, ja. Somdits maak omstandigheden voor mij ook kwaad. Mij ook kwaad, ja, mij ook kwaad. Maar een oma dat betekent, zei mijn kind, vlede daf. Vlede daf, ja, vlede daf. Vlede daf.